die Here offer kan bring, want hy doen soveel vir ons kan net 'n bietjie vir hom teruggee. So 'n wonderlike, goed gevulde plek en ons voel die Gees is hier. Dis die perfekte tyd, want baie keer as 'n mens alleen is en mens bid daar in jou binnekamer en sluit die deur, dit kan moeilik raak, want ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose mag in die lig. Ek lees baie keer daai skrif van Daniël wat gebid het en dit het 21 dae gevat om vir die engele deur te dring. Deur die mag wat in die lig is, 21 dae. Ek weet dat baie keer voel mense, Here vergeet 'n mens, waar is hy? Maar eintlik is hy besig, ons moet aanhou en deurdring. So terwyl ons by mekaar is, hoeveel sterker mag het ons nie om deur te dring dat die Here kan deurdring nie. En ook vandag, waar daar 'n doopdiens is dit so wonderlik en gejubel in my hart, want die Here juig en die engele juig as een persoon na hom toe kom en hoeveel te meer met ons bly wees nie, want daar's 'n broer saam met ons en dan gaan ons hulle sien daarbo. Maar dit is ook net genade, want ons is almal op die wêreldspad gewees en al die donker paadjies wat die Here help ons en sy genade is daar, maar dit is nie misbruik nie, maar om dankie te sê vir daardie genade. Dit is maar net 'n liedjie wat ek wil sing, jammer ek het nou nie die leiding ingeplak nie, maar vertrou, hy sal deurkom, maar hoor maar net die woorde, dis vir my altyd baie mooi, want die Here is so goed vir ons. Amen. Prys die Here, dankie my siek dat die Here seën vir jou. Dis so waar. Daarom het ek die vrymoedigheid gehad om te vra dat sy die lied vir ons lewer. Broer en suster, ek wil hê jy moet 'n paar oomblikke vir my bid. Ek het vanmôre 'n profetiese woord van God ontvang. En ek gaan hom afgee, soos wat ek hom maandag ontvang het, terwyl ons oom Lou ter ruste gelê het. En ek het iets baie kort van dit gesê by die graf, terwyl die oorskot afsak. Ek sou bitter graag wil hê, meer mense wil dit hoor, maar ek weet baie gaan dit hoor. En ek wil vanmôre erken, ek is afhanklik van God se Gees. Ja.
kan dit nie myself doen nie. En ek bid vanmôre, dat my onwaardige lippe sal aanraak, en my die woorde sal gee, dat ek die boodskap aan die kan oorweeg. Ek wil vanmôre ernstig met ons praat oor 4 woorde wat by my opgekom het terwyl ek gery het en ek vir die Here gevra het, wat kan ek sê vanmôre? En die Gees sê 'n duidelike hoorbare stem vir my, dit gebeur, ek wil sê nie baie nie, meer as 'n mens sê dat die Gees van die Here praat met jou, dis meer 'n ingewing, dis meer jy hoor dit in jou binneste. Daar's 'n manier wat ons dit kan sê in Pinkster, ons kry die leiding van die Gees, as ons nou sê ons hoor die Heilige Gees met ons praat. Maar hier het ek 'n hoorbare stem gehoor. En die stem sê vir my, onwerklike werklikheid en werklike onwerklikheid. Die onwerklike werklikheid en die werklike onwerklikheid. En terwyl ek het bedink heel week, ek dank die Here as soets my pad langskom, want dan jy 'n hele paar dae om het te herkou en te dink en te bid en af te sonder rondom dit. So ek het vanmôre sê ek het 'n nederigheid, ek is nie baie lief daarvoor as die Heilige Gees baie lank wag voor ek my boodskap gee nie, wat baie gebeur. Want mens bid vir die Here vir dit, dat ons hier, wat ek hier uitbring, ek het dit gesê by die laaste diens voor die konferensie, het ek met alles wat in my gegee, uitgegee. In gehoorsaamheid soos ek ontvang het in my menslike manier. En ek lees 'n skrifgedeelte vir ons, nadat ek gedink het, wat 'n skrifgedeelte kan ek by hierdie woorde vanmôre inpas. En ek wil dit opbreek vanmôre in 4 of 5 verskillende aspekte van in my lewe. Van die werklikheid na die onwerklikheid, van die onwerklikheid na die werklikheid. Is die eerste aspek van liefde, die tweede aspek van doen, die derde aspek van saai en maai, van God jou geskep het, jou sterf en wat mense vandag sê. Korintiërs skryf, Paulus skryf aan die Korintiërs in 1 Korintiërs, die 13de hoofstuk vanaf vers 11. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Want nou sien ons deur 'n spieël soos in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. En nou bly hoop, geloof, hoop, liefde, hierdie 3, maar die grootste hiervan, die liefde. Daar's 'n werklikheid. Johannes 3:16 begin die werklikheid met die woorde, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, dat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jy moet mooi hoor,
Hierdie skrif was verlede jaar, vir die verlede kwartaal voor die konferensie nie 'n Sondag aandiens hier deur ander ook gebruik. Die ewige lewe kan nie. Sien die feit dat God die wêreld so lief gehad het, dat hy sy seun gegee het as geen waarborg dat ek die lewe gaan hê nie. Dit bly my en u keuse. Dis die werklikheid. Die onwerklikheid is ons almal ding. Die ganse mensdom van die kruisiging af tot nou, ek wil nie eens woorde praat nie, ding. Deur by Jesus uit te kom en eenmalige gebedjie te bid saam iemand. Ek het 'n ticket hemel toe. Jammer vir die Engelse woord, 'n kaartjie. Dis onwerklik. Die werklikheid is streef heilig maak en nawe sonder niemand God sal sien nie. Dis die werklikheid. Om die ewige lewe te kan hê, beteken ek moet alles op die altaar sit. Ek moet alles gee. Ek moet alles afgee. I need to surrender all to thee, my blessed Savior. Dis die werklikheid. Die onwerklikheid is baie mense dink. As ek eenmaal by die kruis uitgekom het, gaan ek maar net aan hemel toe en ek gaan dit maak. Daar kom vir ons 'n groot verrassing. En jy gaan dit in die boodskap uitkom. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld ek is te haastig, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. As iemand sê, daai tot vers 17 is die werklikheid. Moet mooi vanmôre hoor wat ek sê. Dis die werklikheid van liefde. Hy het sy seun gegee. Die onwerklikheid wat ons as mens mee rondloop, spreek Johannes aan in 4:20 en voor hom opsit van nie. Ek kan nie oor elke skrif preek nie, moet nie bekommerd wees nie. Ek het reeds gesê, as ek by die kruis uitkom, is dit nie een gebedjie van Isak, ek erken ek is 'n sondaar, nou is ek in die hemel nie. Ek het dinge om te doen, sake om te hanteer, 'n lewe om te leef, en die eerste ding wat ek moet leef, is 'n lewe van liefde. Liefde verdra alles, glo alles, hoop alles. My vroukie se mees geliefde skrif, 1 Johannes 4:20, as iemand sê ek het God lief en sy broeder haat, is hy 'n leienaar. Want wie sy broeder wat hy gesien het nie lief het nie, hoe kan hy God lief hê wat hy nie gesien het nie? En dan sê die skrif, hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Jy het nie 'n keuse om my lief te hê nie. Ek het nie vanmôre 'n keuse anders om u lief te hê nie. Vrydag aand terwyl ons 'n situasie gehad het hier by die pastorie, en daar kom by een spesifieke persoon wat ons toe in die situasie help, en hy kyk my so toe ek die goed by hom gaan haal. Hy sê, daar's een ding wat ek vanaand vir jou moet sê, pastoor. Ek sê vir hom, ja, wat is dit? Gaan nie naam noem nie, want dit maak nie saak nie. Hy sê, jy's een verder beter as ek, want ek sukkel om my naaste lief te hê. Ek sê vir my broer, as jy nie jou naaste lief hê nie, gaan jy God nie sien nie. En weet jy wat sy mooiste woorde wat hy vir my sê daarna, pastoor, sal jy my help? Sê, ek kan jou die rigting wys, maar net God kan jou help. Vroeger daai dag het daar dinge gebeur waar hy veroordeel was en mense dinge gesê het, daai selfe aand toe erken hy, ek is 'n swak mens wat elke dag val. Al het dit die situasie gekos dat 'n trok in sement of 'n modder vasval hier by die pastorie, om by een mens uit te kom wat daardie dag betrokke was in sekere dinge, om te erken, sê, pastoor, asseblief, ek is 'n swakkeling, help my.
En as die Here my sien ek op maandag een van daai Bybels gaan 10 na hulle toe. En ek mag God ons die genade gee dat hy volgende week saam met sy gesin in die bank te sit, want hy ken die Here, hy weet van hom. Hy was daar, hy praat, maar hy sê ek is 'n swakkeling. Ek het nie liefde vir my naaste nie, help my. Die onwerklikheid het gedink. Hy so raai die werklikheid het besef hy is nie. Liefde. Die werklikheid is verlore. Die liefde wat God van ons gehad het, sprei nie deur die wêreld en floreer nie soos dit moet deur sy kinders vandag nie. Die onwerklikheid wat mense nie besef nie, dit maak nie saak hoe ek hierdie lewe lewe, op die einde van die dag maak dat ek hemel nie maak nie. Die een foutjie, pastoor. Doen. Want as ek die liefde het, is die werklikheid, nou moet ek iets daarmee doen. Ek moet dit oorgee, ek moet dit uitgee. Ek moet dit aan iemand bewys. Ek moet hierdie blydskap van verlossing, genade en vrede vir iemand vertel. Ek moet die lewe, want Paulus sê, jy is ook 'n boek wat deur die wêreld gelees word. Dit leef, dis die werklikheid. Van die werklikheid. Matteus 5:47, as julle net julle broers groet, wat besonders doen julle, doen die tollelaars ook nie so nie. Wees julle volmaak, soos julle Vader in die hemele volmaak is. Alles wat julle dan wil hê, dat die mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan hulle doen, want dit is die wet en die profete. Dis die werklikheid. Die onwerklikheid is, elkeen wat vanmôre opstaan sê, ek doen presies dit, gaan ek vir 99,5% van die mense gaan sê, jy lieg. En moontlik kan jy dit vir my ook sê. Hoeveel keer loop mense by mekaar verby? Ek het nou weer by ons afgelope passionale konferensie dit opgemerk. Mense wat mekaar jare ken en herken in dieselfde kerkgebou. En broer en suster, moontlik was dit toevallig, moontlik was dit aspres. Dis nie vir my om te oordeel nie, want ek mag nie oordeel nie. Oordeel kom my nie toe nie, dit kom God alleen toe. Mag God ons help dat die werklikheid ons deurdink. Ek mag nie oordeel nie. Daarom het ek gisteraan daardie stukkie geplaas. Miskien is dit partykeer tye dat ons oë toe maak en maar die foute van mekaar in die sak uithaal, sonder om te kyk wie se fout is, want wat Christus gedoen het. Hy het verbygestap, hy het my fout uitgehaal en hy het nie gekyk nie. Hy het die werklike prys betaal sonder voorwaarde. Veel keer loop ons met mekaar verby. Dan maak ek of ek wegkyk en groet ek nie die ander persoon. Of as ek sien hy's in die spa, dan loop ek 'n draai om 'n ander rak, want ek wil hom nie groet nie. Maar dan is daar een wat ek like, hoor, dan kan ek nie vinnig genoeg om my te kom om te groet nie. Dan is ek 'n tollenaar. Is ek reg? Dis die werklikheid. Alles wat jy graag aan jou gedoen wil hê, moet jy doen. Dis die onwerklikheid. Die werklikheid is, ons doen nie alles aan ander wat vir ons graag aan ons gedoen wil hê nie. Ek het hierdie week vir iemand gesê, en ek ook herken dit baie daar, as ek bedien dan die Here en help Heilige Gees my, maar ek is nie iemand wat myself goed kan verduidelik as dit in situasies kom nie. Ek is nie 'n onderwyser of 'n leerder of onderrigter nie, ek is nie so nie. In my werkomstandighede, as iemand my een keer iets gevra het, dan doen ek dit self. Ek kan nie verduidelik nie. As ek weet om iets te doen, dan doen ek dit.
Hoeveel keer besluit ek en nie, ek gaan my eerder onttrek, ek gaan my afskei, ek gaan eerder vermy. Hoor mooi wat die Gees vanmôre vir sê, dis die werklikheid. Ek gaan vermy, want sien dan gebruik die skrif die plek, ek vermy die plek waar die plaag geval. Dis die onwerklikheid. Die werklikheid is, koning Salomo so sê in die skrif, in Spreuke, hy sê, hy wat hom afskei van ander, soek sy eie gewin. What's in it for me? Dis die werklikheid. Dan is die werklikheid. Matteus 6:2, maar wanneer jy dan liefdadigheid bewys, moenie 'n trompet voor jou blaas, soos die geveinstes in al die sinagoges en op al die strate doen, dat hulle deur die mense geëer kan word, die voorwaar ek sê vir julle, hulle het verloor weg. Maar jy, as jy liefdadigheid bewys, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, en wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Kolossense 2:23-24, omdat julle weet dat die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Jesus Christus. Die werklikheid vanmôre is dat mense, as hulle iets vir iemand doen, of dan wil ek, ek wil hom sê ek het iets gedoen. Die onwerklikheid wat jy nie besef nie, is jy het jou loon weg. Moenie verwag jy gaan nie hier en almal iets kry nie. Maar as jy vanmôre in die werklikheid iets saai en jy sê ek gee dit en ek doen dit in liefde en ek doen dit in oorgawe en ek gee dit uit, wil ek jou sê die onwerklike vir jou gaan wees. Daar kom 'n dag waar Jesus Christus van jou gesê, my kind, hier is vir jou 'n kroon van onverganklikheid. Jy het die goeie stryd gestry, jy het die wedloop volëindig, jy het die geloof bou, gaan in die koninkryk van my Vader. Hier is jou doel. Dis waarvoor ons leef, dis die onwerklikheid vanmôre vir my en vir jou, maar dis 'n werklikheid by God. Soek ek vanmôre hier om iets te doen, of soek ek hier om iets nie te doen nie? Die onwerklike werklikheid. Dan met die doen kom saai en maai. Maar die Haggai 3:10 ken ons. En ek skimp nie vanmôre op die 10de nie, asseblief. U moet dit mooi verstaan, ek doen wat die Gees van God vir my gesê het. Bring die hele 10 na die skathuis, dat daar spys in my huis kan wees, en beproef my hierin, sê die Here van die leerskare, of ek nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle oorvloedige seën sal uitstort nie. Daar's twee gedeeltes daar waar die onwerklike en die werklike is. Want sien, die onwerklike verstaan die mens vandag nie baie mooi nie. En ek sê weer, ek praat nie net hier finansiëel nie, ek praat van saai, bring jou alles na my toe. Mense kan dit nie begryp nie, want hulle werk hierdie saak met hulle verstandheid. Hulle maak somme wit en swart op papier om te kyk, gaan alles klop. Die werklikheid is, as ek gehoorsaam is, as God sê, toets my! En kyk, as die werklikheid, hy sal die vensters van die hemel vir jou oopmaak, en hy sal jou seën, en jou skure sal nooit leeg wees nie, en jou lande sal nooit sonder vloei nie, jou krane sal nie leeg wees nie. Nou praat ek van gees en vlees. As jy nie vanmôre tyd in die gees saai nie, gaan jy nie opgewongs in die gees maai nie. Mense sal baie sê, pastoor, ek hoor nie die stem van die Here nie. Dan wil ek vanmôre jou vra, wat sit jy in die grond? Hoeveel tyd spandeer jy aan gebed? Hoeveel tyd spandeer jy in die kosbare woord van God, om te hoor as hier nie 'n onuitputlike skat wat ek kan
bekry nie. En as ek hierdie skat ontdek en ek saai dit, gaan ek sien amaai. Nie vir my eer nie, vir die eer van die koning van die eeuwe. Die onsienlike, onverderflike, alleenwyse God. Maar sal bebrandel op jy daai. Want Galasiërs 6:7 sê, moenie dwaal nie. God laat hom nie bespot nie. Wat is die mens, net wat die mens saai, sal hy ook maai. Hy, wat in sy vlees saai, sal in sy vlees verderf maai. Maar hy wat in die gees saai, sal in die gees die ewige lewe maai. En laat ons nie moeg word om goed te doen. Om goed te doen, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Sien die onwerklikheid. Is ons verstaan, nie almal nie, maar meeste vandag verstaan nie die konsep. For whatever you put in the ground is the seed, is going to be the fruit of your labor. As jy vanmôre tweedrag saai, gaan jy tweedrag maai. As jy vanmôre liefde saai, gaan jy liefde maai. As jy vanmôre God se werk iets doen, gaan jy maai. As jy besluit ek gaan nie, moenie bekommerd wees nie, jy gaan kry hoor. Dis 'n beginsel reg deur die woord. En weet jy wat ek gaan naslaan oor hierdie geval? Dit is deur elke liewe geloofse. Party noem dit net karma, ander noem dit iets anders en. Maar hoorie, in elke liewe geloof, jy kan hulle vanmôre gaan opdoen, glo almal in die prinsip van saai en maai. Dis die enigste ding wat almal in meen het. Twee Korintiërs 9:6, ek haas my, maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai. Wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy in sy hart voorgenem het nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Ek het hierdie skrif spesifiek die Heilige Gees my gesê, want sien wat jy in jou hart besluit, om uit te gee na ander toe. Dis nie wat jy gaan kry. Dat God hom nie bespot nie, dis die werklikheid. Die onwerklikheid vir mense is, hulle sit met hulle hande in hulle hare vandag en hulle sê, maar hoekom? Die Gees het my gesê, ek moet vir jy sê, gaan terug in die lewe, want kyk, Here, waar het ek iets geplant, of gesaai wat nie reg is nie, en raak ontslae daarvan. Kry dit uitgehaal, broer en suster, kry dit weg, laat jy in hierdie tyd wat ons in lewe, ek het gister vir Tannie net oor die telefoon gesê, toe ek met haar praat op 'n stadium, toe sê ek, Tannie, want die Here gee vir haar boodskap, sy sal dit self bestaan uitgee soos die Gees sal lei, toe sê ek, Tannie, die Here het jou die boodskap gegee, hoor wat ek vandag vir jou sê, die einde, broer en suster, is nader as wat een ek kan besef, inteendeel, dit is so naby, ons hoor dit al vir jare, my skrif waarmee ek gaan afsluit, gaan dit bevat, dat die trompet kan enige tyd blaas. Ek wil sê die spoed en die tempo wat mense deesdae afsterwe, is ek nie verbaas om te hoor wie's volgende nie. En ek sê dit vanmôre onder die bloed. Hierdie wêreld is besig om te haas na 'n einde en 'n spoed. Wil ek sê in die spreekwoorde, die spoed van wit lig. En as hy verby is, gaan ek maai wat ek gesaai het. Ek wens ek kan nie vanmôre langer oor dit besig hou. Nou kan jy vanmôre vir my vra, ja, prediker, maar is ek dan deel van dit wat hierdie dinge moet doen? Ek wil net vanmôre hierdie twee skrifte lees, ek gaan nie daaroor iets sê nie, ek wil net vir jou sê, God het jou geken, Jeremia 1:5, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken, voordat jy in die liggaam uit voorgekom het, het ek jou geheilig, ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. En hierdie skrif kan nie van die hele skrif trek, ek kan alle skrifte gaan uithaal wat hierdie skrif bevestig, hy het jou geken voor jy gevorm is in die moederskoot. Het jou lewe bepaal. Het jy die kapasiteit en die Engelse woord is ability, he gave you the ability
om Johannes 3:16 in vervulling te bring, die ewige lewe te kan werk. Want net soos hy jou voor die moederskoot geken het, geweet het, wie is jou naam, wat is jy waar, is daar baie mense, en ek het hierdie konferensie weer gesê, en ek is nie bang om te staan met my standpunt nie, want ek glo ek gaan dit die skrif uit kan bewys. As jy jou asem hier uitblaas, is dit klaar. As jy jou asem uitblaas, en jou wedloop klaar is, dan weet jy waar jy is. Want Hebreërs 9:27 sê, en net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe, en daarna die oordeel. Jy gaan nie tweede kans kry. Dis die werklikheid. Dis vanmôre vir jou my so onwerklik om dit te besef. Om te dink môre is miskien nog 'n dag. Wag dit nog net so 'n bietjie wag, ek gaan nog 'n geleentheid kry, ek gaan nog 'n oomblik kry, ek gaan nog 'n manier kry, ek gaan nog 'n... Dis so onwerklik. Maybe I'll make it. Miskien gaan ek 'n kans kry op my sterfbed. Ek wil vir jy sê, dis die onwerklikheid waarom ons wil doen, die werklikheid is God kan so kom. Dis nie allemaal wat die voorreg het wat by 11 hier kry nie. En daarna die oordeel. Ek kan dit ook vir die verder en breed, seker op sy oor uur. Ek wil net hierdie saad by die saai vanmôre. Nou vra jy vir ons, maar ook hy het my geskep, ek het gesaai vir my, ek het gedoen met liefde, wat gebeur as ek sterf? Matteus 25:30, en ons baie ander skrifte wat ek hierby kon gaan inhaal het, ek wil net hierdie skrif as die fondasie sit vanmôre. Hier het gegaan oor die talente wat uitgegee is, toe die laaste diensnag by hom kom, en hy sê oor ek het die talent begrawe. Hier is jou talent terug, toe sê die koning vir my, hoekom het jy my talent eerder vir geldskieters gegee, wat ek kan wins kry, want jy het geweet ek is 'n baie streng en onregverdige mens. En hy sê, en vat hierdie dienaar, en werp die nuttelose diensnag uit in die buitenste duisternis, waar daar 'n gekneen en 'n geknars van tande sal wees. Daar word vele plekke in die skrif verwys, waar die regte woord is wat ons gebruik in teologiese manier is, Hades. Dis waar jy gaan as jy uit Christus sterf. Moenie laat mense jou vanmôre mislei, jy gaan nie hel toe, jy gaan nie hel toe nie hoor. Jy gaan na 'n stik nag, donker plek toe, tot by die dag van oordeel. En as ek in Christus sterwe, pastoor, het Jesus ook vir ons die fondasie gelê, en as baie skrifte wat ek vanmôre daarby kan afhaal, en Jesus sê, die skrif sê, Lukas 23:42, en hy sê vir hom, dink aan my Here, wanneer jy in die koninkryk kom. Jesus antwoord, voorwaar, ek sê vir vandag sal jy saam met my in die paradys wees. As jou asem jy uitblaas in Christus. Ek wil vanmôre vir die werklikheid van die onwerklikheid gee. Die oomblik as jy jou asem uitblaas, dan weet jy of jy het gemaak het of nie. Want jy is of in die plek van duisternis, of jy is in die paradys. That's the reality. Ek sal dit sê, ek hanteer as die Here wil op 'n later stadium. Nasabarandala wat jy aandaai. Vanmôre sit die kerk, die mensdom, in 'n situasie van onwerklikheid. Hoor vanmôre die woord van God deur die Heilige Gees. Want daar's baie mense wat vanmôre sê, en dit is wat die skrif vir my so onwerklik
werklik maak. Hy pas stukkie vir stukkie, skrif vir skrif, presies elke geleentheid in mekaar in. God het hierdie plan gehad van die begin af. En tot vanmôre was daar nog niemand anders wat die teendeel kon bewys nie. En ek dank God vanmôre dat ek die saak in myself uitgemaak. Ek is oortuig dat niemand gaan die saak anders kan bewys nie. Hy's God. Hy weet wat hy doen. Hy's 'n beheer. Maar daar's baie wat vanmôre sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin van die skepping af. Dis die werklikheid. Wie soveel van ons wat vanmôre in hierdie gebou sit wat al vir 40, 50, 60 jaar op hierdie pad is, dis mense wat langer op die pad is as ek oud is. Wat oor Jesus kom. Dan is daar ander wat vanmôre vir jou gaan sê, ja, ek hoor dit al vir jare, wanneer gaan dit nou uiteindelik gebeur? Die onwerklikheid is, niemand verwag dit meer nie. Of dis die werklikheid, ekskuus. Ons strompel elke dag vorentoe asof môre verseker is. Die onwerklikheid, die werklikheid is 1 Korintiërs 15:51, ek deel julle 'n verborgenheid mee, dat ons wel almal nie sal ontslaaf nie, maar ons sal almal verander word. En 'n oomblik in 'n oog van by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink en die dooies sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word, want hierdie verganklike moet met die onverganklike bekleed word en hierdie sterflike met die onsterflike bekleed word, want die Here self sal van die hemel af neerdal in Tessalonisense 4:16, want die Here sal self van die hemel neerdal met 'n geroep soos die van 'n aartsengel en die geklank van die bassein en die God wat in die Christus gesterf het sal eers opstaan. Daarna sal ons in die lewe oorry saam met hulle in die wolke weggevoer word die Here tegemoet, die lig in om altyd by die Here te wees. Dan sien jy so 14:18 en daarom bemoedig mekaar met hierdie woorde. Maranatha, Jesus kom. Dis die werklikheid van môre. Die onwerklikheid is en ek weet nie wanneer nie, en ek weet nie waar nie, en ek weet nie hoe nie, maar terwyl ons wag, is daar 'n werklikheid. Jesus kom, hy kom ons haal, hy kom ons kry en is ek gereed as hy my kom haal. Amen. That's reality. He's coming back again. He went away but not to stay. He's coming back again. Dis onwerklikheid. Want as ek vanmôre my verstand moet kry, kan ek nie. Ek het hierdie ene skrif in die Gees my gesê toe ek uitstap. En ek gaan dit aanhaal, ek gaan hom nie lees nie. Maar 2 Korintiërs 3:1-7 sê ons baie duidelik. Die werklikheid van hierdie dae is die laaste dae sal dan liefhebbers van onsself word van genot en plesier nee. En dan die oorgestreel word nee. Dis die werklikheid. Vir daai mense is dit onwerklik om te weet volgens dit gaan hulle eendag oordeel. As ek hierdie noem, het ek vir Here gevra met 'n moedertjie. Daar was 'n dag wat hom deels weggery het om ja weg te vat liggawe toe, dit was die werklikheid. Die onwerklikheid was toe Rufus die huis instorm en sy ma en pa is weg. Maar die Here het vir my gesê vir Tannie sê die werklikheid is, Tannie gaan hom weer sien. Dis die werklikheid. Nog wat sê by van hy. Waar is jy vanmôre besig? Is jy besig met die werklike of met die onwerklike? Soek ek vanmôre my eie gewin of soek ek die gewin van die koninkryk? Waarop staar ek my vanmôre aan blind? Aan die goed wat hier van belang is, wat alles
en dit, of sê ek, Here, help my, dat ek tot die werklikheid kom. Het gaan nie oor Braam Matthee nie, dit gaan nie oor 'n kerk nie, dit gaan nie oor 'n gemeenskap nie, dit gaan oor Jesus, en Jesus Christus alleen, en wat hy kan doen vir ons as mense, en om by sy koninkryk by te voeg, dat die hel geskit kan word tot sy fondamente. Waarmee ook mee besig vanmôre? Sien die gees van God kom. En as die woorde reg onthou, het God die gees gestuur om te leer, te lei, te onderwys, en die belangrikste van alles is te stig, soos dan nie altyd sê in alle waarheid. Sien my werk om enigiemand te oordeel nie. God doen dit deur sy gees. Ek moet vanmôre my hande uitsteek in werklikheid. En onvoorwaardelik vir elkeen sê ek is lief vir u. Ek is hier vir jou. Dis die werklikheid. Die onwerklikheid van môre. Lewe ons in die tyd van die meeste liefdeloosheid. En ek wil nie sê in die wêreld nie. Onder die kinders van die Here, wat ek in my lewe ervaar het. Soveel so dat ek het in hierdie week op 'n dag gesit en gesê, Here, hoe kan mense so optree en sê hulle is kinders van U? Gisteraand toe ek 'n stukkie video kyk, werklik waar die trane deur my wange geloop, sê ek, God help my om my oë toe te maak, as ek anders 'n foute wil probeer uitwys. Ek het nie tyd gehad om vir 'n essay te gee nie, maar ek sal vir almal aanstuur, vra vir my, dis 'n diep les hoor. Ek wil gehad het so vanmôre my gespeel het. Want sien presies dat dit Christus gedoen in werklikheid. Hy het by almal van ons verbygestap met toe oë, ons foute uitgehaal, om te kyk wie se dit was. En het op die Dolorosa na die kruis gedra. En in die laaste oomblikke het hy die onwerklike werklikheid uitgeroep. It is finished. Dis volbring. Dis klaar. Julle het die vermoë. Gaan doen wat ek vir julle gesê het. Gaan doen. Die werklikheid van môre. Ons het 'n opdrag. En ek gaan nie miskien nou skok. So gesê, hier is 'n profetiese woord van môre. Die Heilige Gees, die onwerklikheid is, gaan staan van môre stil. Ek gaan nie vra wie nie, ek gaan nie vra nie, ek het myself die vraag gaan hoor. Ek sal seker nie weet tot by die dag wanneer ons loon gaan ontvang nie. Maar het jy al werklik een siel na God toe gebring? Hoor jy wat ek vra? Het jy al 'n siel na God toe gebring? Dis 'n onwerklike vraag vanmôre, né? Die werklikheid is, maar die mense wat nie het nie, kritiseer die wat probeer om dit te doen. Dis 'n onwerklike werklikheid en 'n werklike onwerklikheid. Ek gaan stop. Ek kan vanmôre sê, He's real to me. He's real to me. Amen. The Son of God is real to me. My soul demands reality. The Son of God is real to me. En as daar ooit 'n uitdaging vir die kerk was, hoor vanmôre hierdie woord deur die Heilige Gees. As daar ooit 'n uitdaging vir die kerk was, is dit nou.
om my eie belange neer te sit en die belange van die koninkryk op te tel en te sê ek wil vir God 'n verskil maak. That's reality. Die onwerklikheid, as jy dink, jy gaan dit maak in jou eie kokontjie, op jou eie manier, en afgesonder. Hoor vanmôre die woord van die Here deur die Gees, jy gaan dit mis. Want ons is lede van een liggaam, wat almal saamwerk tot een funksie, waarvan Jesus Christus die hoof is. Dis die werklikheid. Hier is 'n jong mens vanmôre in die gebou. Hoor die woord van die Here. Dis veel onwerklik dat jy aangaan soos jy aangaan. Maar God sê vanmôre vir jou, die werklikheid is jy wat jou vader en moeder vloek, sy lig sal 'n stuk donkerder lyk as hy gaan hoor die woord van die Here. Jy moet jou vanmôre bekeer, God gaan jou stop. Jy het 'n kans vanmôre. Jy het 'n geleentheid. Stop waar jy mee besig is, sê die Here vir jou vanmôre. Jy gaan nie. En as jy jou oogies oopmaak, gaan jy sê, Here, plas ek maar daai môre geluister wat jy vir my gesê het. Die onwerklikheid vir die mens vanmôre. As ek dink ek moet my laste loop. I have to carry it. Sien maar die duiwel het met al hierdie dinge gekom van om seker goed name te gee, ek wil net dit ingaan. Die werklikheid, Jesus Christus gekom sodat ons lewe en lewe oorvloed kan hê. En alles wat jou vanmôre vashou, aan sy voete te kan sit en hy jou aanraak, dan sal jy dit weet. En hy verlos jou, hy genees jou en hy raak jou met sy krag. Weet jy wat het vir my oopgegaan in hierdie stuk hierdie week en die laaste paar weke en maande? Broer en suster, daar's net een rede hoekom die kerk nie funksioneer en die volheid van God se krag nie. Die kanaal is nie skoon nie. En as ons kanale gaan skoon kry, gaan God weer werk soos wat hy gewerk het in Handelinge en die eindtydkerk gaan doen presies dit wat in Markus 16 vir ons beveel het om te doen. Dis die werklikheid. Sabbatland hulle wat jy daai, het gaan nie vanmôre oor verhoog voor 'n briljante orkes en ingeoefen en kyk hoe goed kan ons dit doen nie. Dit gaan vanmôre oor hoe opreg is ek. Ek wil vir die orkes sê, man, God sien die bereidwilligheid en die gewilligheid. Ek het een keer as ek sluit ek rarig met hierdie getuienis. In 1978 in 'n Pinksterkerkie in Kroonstad. Hy het spesiale geleenthede, spesiale dienste, met van die beste predikers van daai tyd wat genooi was om te kom predik in daai week. Kom 'n ou oom na die liturg toe. En hy sê, kan ek asseblief vanaand 'n item lewer? En die liturg probeer alles. Ons is vol, ons is die, ons is daai, want kyk, ons moet nou 'n image. Ons moet 'n beeld uitgee van perfektheid. Hierdie oom kan nie vanmôre sing. Maar orkord is die oom by hom. Is al 'n plek vir my, is al 'n plek vir my. En hulle liturg kry geen ander die tema daai oggend. Ek praat van 1978. En om Levis Joubert, gesalf deur God se Gees, vat sy gitaartjie waarvan 2 snare af is en die ander 3 of 4 was uit. En hy gaan sit voor op die mat en hy begin sing. Meeste van die tande was uit sy mond uit. Sien, die werklikheid was mense het hom gesien vir wie hy is en hoe hy lyk.
Die onwerklike is hy het 'n aanraking met die koning gehad. En hy begin daai môre sing, en die derde keer toe hy die koortjies sing, toe sit asof hulle 'n vuurhoutjie en petrol gooi in daai gebou. Want toe kom die Gees van God neer, soos die dag in Handelinge 2. Ek wil vanmôre vir jou hou op om hierdie perfekte beeld uit te straal. Hou op om te sê alles moet so en so en so. Daar's net een ding wat die kerk vandag kan lei, is die Gees en die krag en die salwing van God. En as ons beweeg in sy gehoorsaamheid, as ons beweeg in sy salwing, as ons beweeg in sy nabyheid, as ons beweeg in sy oorgawe, as ek gee, as ek doen, as ek liefhet, as ek offer met alles wat dit in my is die werklikheid. Jy gaan 'n onwerklike seën ontvang wat vir jou weggewaar is. Vanmôre lê dit by jou om te sê, Jesus, hier is ek. Waarna soek jy vanmôre? Moenie jy worry oor jou wat bier drink nie. God sal hom verlos. Sy met ek vandag, as ek vanmorgen op pad oor 'n trap, gaan ek geen soos of verskoning vra nie. Weet jy, ek sê dat ek nie terug vir iemand ry na, oor iemand wat dit doen, sê ek prys die Here, dat hy 2 biere 'n dag drink, ten minste skinder hy nie van jou nie. Hy doen het op sy eie. Hy doen niemand kwaad nie. En dan gooi die stukkies aan ons uitsnij soos het het. Maar sien, ons hou ons besig met onwerklikhede. Ons wil mense op installaties sit op wat hulle doen en wat hulle sê en hulle optree. Dit is die werklikhede. Die onwerklikhede, God het met hom aanspraak. God het hom geroep. God het hom by naam gekies. Hy het hom lief gehad voor hy hom lief gehad het. En broer en suster, vanmôre, JP verander God mense. Mense kan vanmôre miskien na jou kyk en sê, "Hallo, JP, vol tattoos en goed. God gebruik jou met jou tattoos. Wat sien jy? God het jou uitgehaal toe alles wat roep was toe net liefde jou." Amen. Sien die normale mense al buite. En die moet my maar voor verskoon, ek gaan nie verskoning vra nie. Die normale mense al buite, as hulle vir JP sien, gaan as, kyk hy is daar. En nou, maar waar? Maar niemand weet waar dit is hy om aan hom. Niemand weet wat sy WhatsApp wat hy die week vir my gesê, toe borrel hy. Toe wens die pastoor, Jesus het vir my deurgebreek nie. Jesus het vir my deurgekom nie. Hy het voorsien. Toe alles donker was, het Jesus voorsien. En daar sit 'n lewende getuie dat God red, verlos en hy doop nog. Met sy Gees. Nou sal er nog op die luister gister 'n liedjie, terwyl ek voorberei op WhatsApp, op YouTube. En ek sal nog vir my vrou stuur, het sy my gevra. 'n Jongman met polisieklere aan leer het hom gered. JP het my hoor. Maar weet jy wat sing hy? They say, when I was nothing, and I was lost in darkness, He became everything, and I then got everything. Trane het my wange gelos, wanneer ek toe ek luister. Dan sien die mens loop die werklikheid rond. Die onwerklikheid is om 'n bietjie so te maak. En te sê, where is the false actually lying? Is it lying with me? Or is it really lying with somebody else? He's real to me. He's real to me. The Son of God is real to me. My soul becomes reality. The Son of God is real to me. He's real to me.
terwyl ek hierdie liedjie sing, wil ek vanmôre vir die kerk vra. Vat 'n oomblik en dink, waar staan jy in jou lewe? En weet jy, ek het vanmôre geensins gesê, deur dit wat ek predik, gooi orde uit nie. Ek is seker een van die mense wat wanorde nie meer staat. Want die gees van God is ordelik. Waar hy met die beweeg is, daar orde. Al lyk het vir een van my nie so nie, maar hy doen dit ordelik. Maar broer en suster, die werklikheid is vanmôre. Daar's bitter baie mense wat daar buite lê wat seer, stukkend en verlore is. Wat nie meer weet wat hulle kan doen nie. Jy weet, ek het gisteraand na 'n praatjie gesit en luister, dat op die aarde op hierdie oomblik, jy moet mooi luister wat ek sê, op die aarde, op hierdie oomblik, 4 biljoen mense is, wat aan erge depressie ly. Waarvan 60% verwagting teen die einde van die jaar selfmoord sal wees. En die enigste rede vir selfmoord is wanhoop. Ek het vanmôre vir jou boodskap. Dis jou onreël of onwaarskynlik, dis onwerklik, dat jou lewe vandag op die 6de Oktober 2019 so kan verander. Want sien jy hou vas en dit agter is. Dis heel werklik, want jy kyk in 'n spieël soos in 'n raaisel. Jy ken ten dele, jy profeteer ten dele, jy weet nie alles. Maar ek wil sê die werklikheid is, God kan jou vanmôre aanraak. Hy kan my voete aanraak, hy kan alles aanraak, hy kan elkeen van julle aanraak. Hy het vanmôre hier om ons te besoek. Hy het vanmôre hier om iemand die boodskap gaan luister in die toekoms nog in. Om te sê, ek is hier, die werklikheid is, ek het jou lief. Ek het vir jou alles gegee, sodat jy die ewige lewe kan werk. Wil jy vanmôre aangaan met jou stryd en jou probleme? En vorentoe spartel en stoei soos jy aangaan, of jy vanmôre sê, Here, U is 'n werklikheid, ek wil nie vashou. He can do it. He can do it. He can do it. Weet jy waar maak die kerk die grootste fout? En nou praat ek soos dat die gees nou vir my sê, ek moet hierdie sê oor. Weet jy waar maak die grootste kerk die fout? Ons tag mense. Dis nie my werk om dit te tag nie. God het hulle getag voor die grondlegging van die aardappelsyne. Elkeen van hier af. Van Clara, Max, Moedertjie, Toinette, my vroukie Broedaan, en elkeen so deur. Tot daar agter by Brunella se dogter, Marianne. God het jou by die naam geroep, jy syne. Jy syne. Dit wat die vyand aan jou kom maak het, is met een doel. Dis om jou te roof, te stoel en dood te maak. Maar Christus het gekom dat jy lewe en lewe in oorvloed kan hê. Geen verskoning op hierdie hele wêreld. Geen verskoning. Ek gaan dit vir 'n derde maal sê. Geen verskoning. Kan een van ons regverdig vir die manier waarop ons optree vandag. Want Christus het reeds dit gedoen. As daar een iemand was, ek gaan vra dat broer Daan, Sander en Chris by die tafel vorentoe kom sit. As daar een iemand was, wat absolute rede gehad het, om te kon oordeel, of vinger te kon wys, was dit Jesus Christus. Want hy is deur alles onskuldig.
Hy is deur alles onskuldig. Die skrif verklaar, he could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. Maar die werklikheid is, hy het geweet, hier gaan 'n klompie mense op die 6de Oktober 2019 omkruis, om ons aan Padstraat wees, vir wie hy baie lief is. Vir wie hy vanmôre sê, my kind, daar lyk alles vir jou onwerklikheid. Ek is 'n werklikheid. En ek wil vir daai kind sê, met wie die Here gepraat het, maak so vinnig as jy kan afpraat. Dat God jou kan help. Waar en hart op die mens. Waar hart op die mens. Sabar van Allah was silbet van hy. Terwyl hy so sit, broedaan, en hy weet, dis die laaste keer wat hy saam met sy disippels is. En hy weet ook, hy gaan nie hierdie maaltyd saam met hulle geniet nie, want hy sê, ek gaan nie weer saam met julle hierdie gebruik nie. Maar ek kyk net na die dag. Toe is dit so onwerklik vir die disippels, maar die Here gee dan vir ons en hy gebruik het dieselfde, maar sien die werklikheid is, hy gaan vir die laaste keer ergens in die toekoms, en hy sê, dit is my liggaam, wat vir julle gebreek was. En julle het dit gedoen, so dikwels as dat julle by mekaar gekom het, tot my gedagtenis. En dan gaan ons het broedaan vir die laaste maal saam met hom gebruik. Dan gaan die nagmaal, die avondsmaal, of heaven are open, the blessings are falling tonight. There's joy, joy, joy in my heart, since Jesus made everything right. I gave him my old tattered garment, he gave me a robe of pure white. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy tonight. The windows of heaven are open, the blessings are falling tonight. There's joy, joy, joy in my heart, since Jesus made everything right. I gave him my old tattered garment, he gave me a robe of pure white. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy tonight. I'm feasting on manna from heaven, and that's why I'm happy tonight. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace.
are falling tonight. There's joy. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.